Middag allemaal. Dus Laurens, die nieuwe speurder. Oh, hallo. Hallo. Jij kent Tom? Dus Joan, Sophia, Herman, Hanley. Welkom bij ons boekclub. Hij is die nieuwe speurder op je door. Dus een van die eerste plekken waar al post opgegaan heeft. Hij heeft voor het sielkunde graad gedaan. En toen zijn politietraining, want hij wil uiteindelijk uitkom daar bij mijn profiler te worden. En ja, ik denk maar wel dat het voor mijn goede keuze is. Wel weg van die bezige leven van die stad af. En ja, hij is een baie interessante karakter. Wat? Jy gaan sikkel om Tom so bok te skiet. Nou, wat moet ek doen? Jy is nie ernstig nie. As ek by jou gekom, is ek dood ernstig. Ek dink is aanvanklike vuurdoop vir hom. As gevolg van sy hakel, dink ek mense oordeel hom baie vinnig en som hom op as iets anders as wat hy is. So die ouens by die stasie, dink ek, maak dit bietjie moeilik vir hom. En hy het 'n vreemde verhouding by die stasie met die mense en dan kom hy die boekklub toe. En ek dink hy is absoluut gefassineerd deur die mense, hierdie skrywer in hierdie klein dorpie. En hy het nog altyd hierdie idee gehad dat skrywers dalk vreemde mense is en nou het hy kans om hulle van naderby te beskou. En ek dink dis waar die speurder in hom ook is. Hy hou daarvan om te observeer en te probeer kyk hoe mense funksioneer in die samelewing. Wat de hel is dit? Jammer, ek slaat julle. Was daar terroriste by jou huis? Kan ons dalk by my huis omgaan? Is nou te laat, Rambo. Dis skrikkerig vir die hakkel. Want ek dink as dit iets is wat ek net sou opmaak, sou ek baie maklik verkeerd gaan. So my aanvanklike searches op die internet het ek agtergekom. Daar is soos forums vir hakelaars en mense met spraakprobleme. En hulle het almal aan hulle die films uit waar mense met hakel gaan. Dit gaat is nie so. Ek moet dit baseer op iets wat ek ken, anders gaan ek nooit weet nie. So ek het 'n goeie koshuisvriend van my, het ek afgeneem. Ek het nou nie vir hom gevra om vir my tonele te lees nie. Ek het maar net met hom gesprek gevoer eintlik. En toe het ek baie vinnig agtergekom waar sy waarmee hy sukkel, syne is veral plofklanke. Maar dan gebeur daar ook interessante goed, byvoorbeeld as hy kwaad is, hakkel hy nie. Ook as hy gedrink het, hakkel hy nie. Misschien dit nou nie met Laurens nie, maar dit is nogal 'n interessante ding om te gebruik, dink ek. En ek het baseer op dit, maar wat ook interessant is van hom is hy het sekere klanke waarmee hy sukkel, maar hy sê op 'n slegte dag kan dit enige plek val. So ek het die klanke gebruik wat hy gebruik en soms het ek of 'n komedie of 'n dramatiese effek sal ek die hakkel op 'n plek sit waar ek gedink het dit werk. Jy is vroeg op. Hoekom is almal altyd so verbaas? Gelukkige Valentynsdag. O, ja, dit is. Vir jou ook. Dankie. Ek sien kei nie. Ek sê maar net omdat weet dat daar iets fout is daarmee om kei. Doe maar, Laurens, ek dink jy is ie. Mens leer altyd tot 'n mate by die karakters wat jy speel. Maar ek dink Martinus Basson het een keer gesê, dit is ook die genot wat in ons job lê. Ons trek hierdie ander mense se baadjies aan en baie keer is dit gruwelike baadjies wat jy aantrek, maar jy het die kans om daarna dit uit te trek en te leer daarvan. Maar Laurens is een van daai karakters wat ek net gaan ek wens ek kan meer soos hy wees. Ek dink daar is 'n regte kindness wat in hom lê wat ja, ek kan baie min mense gesien het en is nogals iets om na te streef, dink ek.